Mijn naam is Franzel Breisler van Hoërskool De Wilgers. Wat ik van de Hoërskool Wilgers waardeer is dat niemand geclassificeerd wordt volgens die hoeveelheid geld wat hulle het, die manier hoe hulle aantrek of net die manier hoe hulle lewe nie. My gunsteling dier is 'n donkie, want hy gee nie om wat mense van hom dink nie. Hy worry ook nie eintlik wat hy doen nie en hy geniet net sy lewe en hy lewe die beste lewe ooit. My liefdadigheidsprojek sal wees om onbevoorregte kinders te gaan help wat nie die voorreg het om skool by te woon nie, om vir hulle soos vakke aan te bied dat hulle 'n manier soos 'n tipe onderrig kan kry, dat hulle eendag 'n werk kan kry en geld kan kry en 'n beter lewe vir hulle self maak.